Ons maak een snit op die onderstam en dan een verticale snit, ons noem het die T-okulering. Dan snij ons een oogje uit winterhout wat ons in die winter in die bome gesny het en in die koelkamer geberg het. En dan sit ons hem nou in, skuif hem tussen die bas in, draai ons hem ordentlik vas. Hierdie proces van winterhout op die onderstam is nie so suksesvol soos groenhout nie. Ons knip nou die boom op die regte hoogte af en jy kyk ook so dat jou stamdikte dieselfde as jou onderstam is. Daai rekkie wat ons daar oor sit, sal julle nou die doel daarvan sien. Nou meet ons die stamdikte en dan maak ons om 'n snit bo op 'n kruissnit om die bas te af te trek. Ons noem dit die vuurflap of die piesangskil metode. Daar is die bas nou in vier stukke af. Nou knip ons daai binneste gedeelte knip ons nou heeltemal af. Nou vat ons die eindhout wat ons in die winter gesny het en ons maak daarvan 'n eindlooitjie. Ons sny hom vier platkante en ons vat hulle en ons sit hom dan daar bo op die plek waar ons netou die bas afgetrek het. Dan kan jy nou sien, daar druk ons die bas terug en daai rekkie vat ons nou en ons rol hom terug boontoe. Daar hou vas die rekkie, hou vas nou die eindhout reg op en dan kom die bandjie en ons draai hom in die bandjie vas dat hy nou geen lucht daarin kry nie. Daar kan jy nou sien, hy is klaar mooi op vasgedraai. Nou vat ons die product, dis een sealer, maar jy sal sien, is lucht van kleur. Ons verf die hele eindhoutjie en die eindlas verf ons. Die sealer help dat die eindhoutjie nie vinnig uitdroog nie, sodat die boom kan kal is van onder af. En die rede hoekom het lucht van kleur is, hy trek nie die hitte aan nie. Daar kan jy sien die eindresultaat, daar sit die bandjie met die rekkie en daar sit die uitloopsel bo. So die boom is nou geënt, die eind het gevat en die eind was suksesvol. Ons wen redelijk baie daardoor, ons vatpercentage hoop is so 50%, maar dit lyk vir my ons kan opgaan na 70% toe.